Hierdie maand begin ons 'n nuwe TV-program op KykNET om 17:30 op donderdag, 7 April dink ek is die eerste dag. En die program se naam is Welvaartskeppers. En baie mense vra vir ons, hoekom het ons hierdie program begin? Geo? Ja, PSVC is baie interessante en ietsie waarna ons baie uitsien. Maar kom ons vat dit so 'n bietjie terug. Ek onthou 3 jaar terug het ek, jy en Rian in die raadsaal van Bovest gesit en ons het met mekaar gedeel 'n baie interessante meeting wat een van ons gehad het met 'n kliënt. En toe kom dit by ons op die idee van ons moet daai kundigheid en daai wat in daai meeting gedeel is met die ander kliënte, die res van ons kliënte deel. En so het ons begin die idee begin om dit eers in 'n nuusbrief formaat te sit en later weet julle het Rian ook die boek geskryf genaamd Welvaartskeppers. Ek het toe gedink ons moet dit verder vat as net die boek. En ek het daai tyd, ek onthou, dis seker 2 jaar terug vir KykNET benader deur op hulle webwerf te gaan en die voorlegging daarop te, jy weet, aan hulle voor te lê. En vir 6 maande het ek niks gehoor nie en toe later kom hulle terug na my en sê hulle hou baie van die konsep en hulle sal graag met ons wil werk. En PSO het dit opgeëindig dat die afgelope 3 maande het ons gewerk aan die program. Ons het die land vol gereis, baie interessante gesprekke gehad met welvaartskeppers en ons sien baie uit om, ja, op 7 April is die eerste episode, dit saam met ons kliënte te geniet. En die konsep is, ons vat 13 onderwerpe, dis 13 weke lank en ons vra die vraag, verskillende finansiële vrae. So die eerste wat ons doen is, moet jy jou passie volg om welvaart te skep? En dan jy opinie en ek het 'n opinie en ons stry 'n bietjie met mekaar. Ek is meestal reg, maar dan gaan ons na dit en kyk waar ons uitkom en ons baie verskillende onderwerpe. Ja, P, ons het die 13 vrae gevat wat baie vir ons gevra word as welvaartbestuurders. Dit is soos jy sê, moet ek 'n passie hê? Moet ek nog my kind 'n formele opleiding gee om welvaart te skep? Moet ek in crypto belê, P, en hoe sosiale media kan ek daardeur welvaart skep? Moet ek in eiendom belê om welvaart te skep? So dis werklik 'n vraag wat ons gekry het van kliënte en ek glo letterlik almal kan daarby baat. Ons gaste is van welgestelde besigheidsmanne, maar ook mense wat redelik nuut is met hulle besigheid en ook baie kundige mense en akademiese mense ook. Ja nee, so ek sien baie uit. 91 is ons hoofborg vir hierdie reeks, so dit help baie om 'n goeie produksie by mekaar te sit en ek moet sê ons produksiespan het ook goed gedoen, so ons lyk baie mooier as gewoonlik as wat ons net so op hierdie een kamera doen. Ja, 91 is die hoofborg, Bovest is die medeborg saam met Farm & Value apteekgroep ook. So ons sien baie uit daarna. Dit is donderdag op 5:30 op KykNet kanaal 144 op DSTV. Dis 'n halfuur elke week. Ja, en ons sien baie uit daarna. Ja, en ek wil graag hê die kliënte moet saam met ons deelneem hier en vra ons vrae en as daar spesifieke goed wat julle wil bespreek en as 'n onderwerp is wat julle ook meer van wil weet. Maar ons sal in ons nuusbrief ook oor dit skryf spesifiek oor hierdie onderwerpe. So sien uit na die reeks. En ons nie vergeet nie, Rian deel ook elke episode sy welvaart wenk. En ja, ons sien baie uit om van jou te hoor. Laat weet gerus. Dankie.